Het jy geweet dat nie alle dienskontrakte eindig met 'n ontslag? Daar is verskeie minder bekende maniere waarop hulle kan afsluit, wat beide werkgewers en werknemers 'n billike en wettige pad na ontslag bied. Benewens ontslag kan 'n dienskontrak op die volgende maniere beëindig word: wederwysige ooreenkoms, beide partye stem in om die kontrak vrywillig te beëindig. Verstryking van 'n vaste termynkontrak, wanneer die kontraktydperk verstryk sonder hernuwing. Vervulling van 'n voorwaarde, beëindiging vind plaas sodra 'n spesifieke gebeurtenis of doelwit waarop ooreengekom is, bereik is. Bedanking, die werknemer kies vrywillig om die diensverhouding te beëindig. Aftrede, beëindiging gebaseer op die bereiking van 'n ooreengekome of statutêre aftree-ouderdom. Dood van die werknemer beëindig outomaties die diensverhouding. Werking van die reg, byvoorbeeld, waar voortgesette indiensneming onwettig word as gevolg van regulatoriese vereistes. Elke methode word deur verskillende regsbeginsels beheer wat verseker dat ontslag billik en wettiglik plaasvind. Ten slotte, dienskontrakte kan op verskeie maniere eindig wat nie ontslag behels nie, wat die behoefte aan duidelike kontraktuele bepalings en voldoening aan wetlike standaarde beklemtoon. Dankie dat u by ons aangesluit het.